Nou ja, als een mens oor siener wil praat, waar begin jy? Dit laat my dink aan wat hy self gesê het. Ek is deel van een baie besonderse volk. En daardie volk het drie besondere eigenskappe wat om van enige andere volk in die wereld, glo ek, onderskei. U behoort het seker te weet. Die eerste ding is, hulle is die enigste volk wat vandag kan sê dat hulle een gelofte afgelê het met God in die afgelope 2700 jaar. Die laaste gelofte wat afgelê is en wat God geëer het, was in toe die Israëlieten deur die woestijn getrek het. Nou toe ons volk daar by Bloedrivier was, het hulle dieselfde ding gedoen. Hulle het besef dat hulle in nood verkeer en hulle het hulle tot God gewend. En weet u, die volk was in daardie stadium onder sensuur van die Kaapse Kerk. Maar ondanks dit het God hulle gelofte wat hulle afgelê het, dit geëer en hulle in die hand van die vijand gered. Het is belangrijk dat ons hierdie ding onthou, want die gelofte sou versiener ook een belangrijke boodskap bring, soos ek later aan u sal verduidelik. Die ander ding wat vir my hierdie volk uniek maak, is dat hy die enigste volk is, moderne volk op aarde, wat kan sê, ons het een profeet, een ware godsman. Nou, ek sal vir u aanstonds vertel hoekom ek dit sê. En om een ware godsman te wees, moet jy net die woord van God raadpleeg. Hulle het net die geskrifte gehad, die ou profete Jesaja en Jeremia. Dit was al, hulle het nie korante en boeke en dinge gehad, wat vir hulle kon inlig oor sake nie. Hulle het God se woord gehad en het net na sy stem geluister. En weet jy, die profete van Israël het met geen ander volk gepraat nie, behalwe met hulle eie volk. En as ek vandag vir u sê, dat Siener van Rensburg se boodskap is net vir sy mense, dan moet ons besef, dit is een belangrike boodskap, maar het ook daarom bygevoeg, dat daar aan die einde van hierdie tyd, wanneer die donkerte toesak en dinge baie moeilik sal gaan, dat daar van die Engelse sal wees, wat in wit sybokke gaan verander. Hulle sal met ander woorde, soos hy dit self gesê het, hulle sal boere harte kry en hulle sal by ons kom aansluit. Nou, Siener van Rensburg is in 1864 gebore. Sy eerste gesig het hy gehad toe hy 7-jarige knaapie was. Hulle het op 'n plaas op Rietkuil gebly, saam met sy pa en ma, en hy het 'n boetie gehad, Pieter. Hulle pa het negosie ware verkoop, het elke dag, elke week of twee met die wa weggery en dan goedere gaan verkoop. En as hy nou weg is, dan is die ma en die twee kinders alleen by die huis. En op 'n besonderse dag is hy toe weer fort, en daardie aand het die kinders vroeg gaan slaap, en hulle ma het in die kombuis gaan sit en sy het room afgekarring. En terwyl sy daar sit, toes daar 'n klop aan die deur. En sy maak oop en hier staan een van die plaasvolk buite en hy sê vir haar: "Missies, hier kom moeilikheid vannag. Die volk wat hier werk is baie kwaad, want die ou baas behandel hulle nie goed nie, en hulle het besluit ons gaan vannag die plaas aanval, die huis afbrand en julle almal doodmaak." Sy skrik haar toe letterlik buite weste en sy staan op, sy laat alles net so en sy gaan na die kamer toe en sy sê, sy maak die kinders wakker en sy sê: "Kom julle opstaan, trek julle aan, ons gaan nou na die bure toe." En Pieter het opgestaan, sy klere aangetrek en hy het gaan wag. En sy is na Klaasie toe waar hy geslaap het. En toe sy hom wakker maak, toe staan die, sit die oukie regop op bed, en hy laat sy beentjies so afhang, en sy ma sê vir my: "Kind, jy moet gauw maak,
ons moet vlug, want hier kom moeilikheid. En hy skud sy kopje, hy sê, nee ma, ons hoef nie pad te gee nie. Sy sê vir hom, nou wat bedoel jy nou? Hy sê, ma, ek het nou net in 'n droom, het die Here vir my gesê, as ons vannacht hier bly, sal hy ons bewaar, en niks sal gebeur nie. En sy het hom so gekyk, toe sê sy, nee my kind, laat staan hierdie dinge van jou, gaan trek vir jou aan, dat ons kan loop. En toe, vir die eerste keer in sy jong lewe, het Klaasie van Rensburg met Tee gepraat. Hy sê vir haar, nee ma, ma en Pieter kan maar gaan, maar ek sal vannacht net hier bly. Nou dit was nogal een skok vir haar, u weet, sy het die kind so gekyk, en toe dink sy by haarself, as dit sou wees, dat ek saam met my kinders hier moet sterf vannacht, as dit God se wil is, dan doen ek dit. Toe sy hulle op die rimpiesmatbank gaan laat lê, en sy het die geweer gevat, en daar by hulle gaan sit, en onmiddellik het Klaasie gekom en langs haar gesit. En hulle het die hele nacht daardoor gesit, tot die andere dag breek. Toe staan sy op, en sy gaan en sy maak die gordijn oop, want hulle het 'n lawaai buiten gehoor, ver af. En toe sy by die venster uitkyk, toe sien sy, daar op die heuweltjie na by die huis, daar is die plaasvolk saam getrek. En daar raas en lawaai dit. En toe kom staan Pieter, klein Klaasie, by haar. En hy kyk ook saam met haar deur die venster. En op daar die oomblik, toe vlieg daar die volk om, weg en hulle hardloop. En weet jy, totdat sy dood is, het sy gesê, kon ek nooit sê, waarom hulle weggehardloop het nie. Maar sy het een ding geweet, dat hier die kind van haar oor 'n baie besonderse gawe beskik. En sy het altyd vir die mense om haar gesê, my kind sal nog eendag 'n predikant word, maar hy het nooit 'n predikant geword nie, want hy het nooit die geleentheid gehad om te gaan leer nie. Weet jy, hy was net 20 dae van sy lewe op 'n skoolbank. En toe hy daar gesit het een oggend, toe kom sy pa na die skoolkie toe aangestap, en hy stap daarin, en hy sê vir hom, ou seun, ek dink jy het nou genoeg tyd hier verspeel, jy het ander werk, beter werk om te doen, gaan pas my skape op. En toe sy daar voort, en hy het sy pa se skape begin oppas, maar in die aand, wanneer hy by die huis gekom het, dan sê sy vir hom, my kind, kom hier. Een mens kan nie deur die lewe gaan, as jy nie God se woord ken nie. Jy moet ten minste kan lees. En sy het hom geneem, elke aand het hulle by die tafel gaan sit, dan maak sy die Bybel oop, en sy druk met haar vinger daar, en sy sê, kom ons lees. In het begin, dit was die ou Hollandse Bybel, en soos wat sy gelees het, het hy agterna gesê, en hulle het dit elke aand gedoen, totdat hy kon lees en verstaan wat hy lees. Weet jy, hy kon nooit 'n woord skryf nie, hy kon net sy handtekening maak, dis al wat hy kon doen. Maar in sy leeftyd het hy die Bybel 8 keer deurgelees, op hierdie manier. Elke keer as hy lees, het hy op elke woord gedruk. En so het hy hom 8 keer deurgelees. Maar behalwe dit, het hy 'n besonderse geheue gehad. Want wanneer die predikant op Wolmaranstad weg was, dan het hulle iemand gesoek om 'n diensie te hou, en dan het siener voor by die preekstoel gaan staan, en hy het 'n boodskap gebring. En wanneer hy die Bybel lees, dan sê hy vir hulle, kom ons lees uit sê nou maar Jesaja 52 vanaf vers 1 tot 15. En dan staan hy vir hulle en kyk, en dan sê hy die woorde uit sy kop, en die gemeente volg dit in die Bybel. Jy moet weet, dis 'n man wat nooit
geleer is om werkelijk op school om te kan lees nie. Hy het dit gedoen soos wat sy moeder hom gehelp het. En maar hy het die Bybel geken en met die Bybel is hy ook na die slagveld toe. Dit was sy enigste wapen. Sy enigste wapen. Jy weet, hy het deur twee oorloge gegaan. Die Vryheidsoorlog en ook die rebellie. En hy was altyd op die voorpunt. Daar op die voorpunt het hy geloop. Maar hy het nooit 'n geweer in sy hand gehad nie. Hy het nooit een skoot op iemand geskiet nie. En toch is hy nooit gewond nie. Hy is nooit raak geskiet of wat nie. En ek dink as ons iets moet doen, dan moet ons dit vir die Guinness Book of Records stuur, dat daar 'n soldaat is wat aan twee oorloë deelgeneem het en sonder 'n geweer en op die voorpunt was en nooit raak geskiet is nie. Maar hy het geweet hy sou nie sterf nie. Hy het dit geweet. Maar 11 dae na die uitbreek van die oorlog het hy ook geweet hoe hierdie oorlog gaan eindig. Hy het een nag het hy in sy tent gelê en slaap, hulle was op kommando. En hy het 'n snaakse drukking in sy kop gekry. En as hy daardie drukking kry in sy kop, dan weet hy iets gaan gebeur en daar gaan 'n gesig na hom toe kom. En hy het opgestaan en hy het uitgeloop in die veld in en daar terwyl hy daar buite was, het hy gaan lê en toe die tonele van die gesig voor hom afgespeel. Hy het waans gesien wat oor die veld aangejaag kom. En het huise gesien wat brand en vlamme en het vrouens en kinders hoor huil. En so ver as wat sy oog gesien het, van horison tot horison, was dit vuur en rook. En die volgende dag, toe die kommando moet opsaal, toe is Nicolaas van Rensburg nie daar nie, toe soek hulle hom, toe kry hulle hom waar hy onder 'n soutbos ingekruip het, beangs en verwilderd, en dat hy sy naals tot in die lewe afgekou het van die verskriklike gesig wat voor hom afgespeel het. En toe het generaal Delarey, die ander wat daar teenwoordig was, het hom uitgelag. En hy het gesê hy is 'n ou takkaar, want hy was heeltemal verwilderd, sy hare was deur mekaar, sy klere vol gras en sand en goed. En hulle het gesê hy is 'n ou takkaar. Toe sê generaal Delarey vir hom, luister man, as jy ooit weer so iets sien, kom na my toe, dan sal ek na jou luister, en maar moenie met die ander daaroor praat nie. En in daardie oorlog het hy baie ander dinge gesien, hy die boere gelei van die een slag na die ander een, en uit die een gevaar na die ander, en so het hy aangaan, maar hy het ook ander dinge gesien, hy die dood van sy makkers gesien, en ook die dood van sy twee eie kinders. Jy weet, hy het een oggend opgestaan, en vir sy vrou gesê, vrou, ek het 'n gesig gehad van 'n leer wat opgaan na die hemel toe. En ek het my suster, wat in 1881 oorlede is, het ek gesien teen daar die leer het sy afgeklim. En sy het ons twee dogtertjies kom haal. En sy vrou was verskriklik ontsteld oor hierdie nuus. En vir hom was dit net so 'n skok. En hulle was in daardie stadium in die Mafeking se konsentrasiekamp. En 'n week later, toe kry hulle ook die tyding dat die twee kinders aan masels oorlede is. En Siener het een dag vir oom Boy Moesman gesê, jy weet Boy, die oorlog is nie so verskriklik nie. Een mens kan dit deurgaan. Maar wat vir my verskriklik is, is dat ek dit alles wat jylle een keer deurgegaan het, twee keer moes deurgaan. Een keer in my visioene wat ek dit sien gebeur, en die volgende keer in die werklikheid. Hy en sy vrou het op Rietkuil geblei in 'n klein drie vertrek huisie. En toe die oorlog uitbreek, toe gaan hy na sy buurman toe en hy sê vir hom, buurman, ek het 'n paar stukkies meubels, tafeltjie en 'n stoeltjie en 'n bed en so aan, en
Ek wil hê jy moet my help, dat ons hierdie goed versteek, sodat as die Engelse hier kom, hulle dit nie alles gaan vernietig nie. Toe gaan hulle en hulle bou in een van die kamertjies een vals middelmuur, so muur. Hulle het hom so hoog gebou, toe tel hulle die stukkies meubels oor aan die binnenkant en hulle bou die muur tot bo. En as jy nou by die vertrek ingestap kom en jy kyk daar, dan sien jy, dan lyk dit vir jou dus net een leeg vertrek, dan weet jy nie van wat achter die muur is nie. En terwyl hy en sy vrou op vlug was in die oorlog, hulle die hele oorlog was hulle op vlug voor die Engelse. Toe gaan sy buurman na die Engelse toe en hy sê vir hulle, luister, ek sal julle na 'n man sy huis toe vat, wat sy goed vir julle weggesteek het. Hy vat hulle toe daar na Sinus huis toe en hy slaan die stuk meer weg en hy kyk in en sien hier staan die meubeltjies. En wat doen hulle toe? Hulle vat een stuk dynamiet en blaas die hele huis op. Dat daar niks van hom oorblij nie. En toe sien hulle die dag van die oorlog af terugkom, toe gaan hy en sy vrou terug so en toe te voet. En hulle kom daar en daar lê net die fondasie, daar is niks. En hy kyk dit so en hy sê, sy vrou staan en huil. Hy sê vir haar, my vrou, naak het ons in die wêreld gekom. En naak sal ons daaruit gaan. Geen verwyt vir die buurman wat het gedoen het nie. U en ek sou dalk gesê het, maar kyk, ek gaan die man nou reg sien. Maar hy het niks van die aard gedoen nie. En dit was Siener van Rensburg. Dit is hoe 'n persoon hy was. So, dit is nou 'n paar stukkies wat ek hier oor die verlede wil vertel, net om vir u te sê die dinge wat hy gesien het en vooruit gesien het. In daardie tyd, nou het mense vir my gesê, man, het is baie maklik vir hom om dit te kon doen. Want jy sien, as jy een ding op een manier kan reg lees, dan kan jy daar correct raai wat aan die einde gaan gebeur. Toe sê ek, goed, dit is so. Maar wat van die dinge wat hy vir vandag, vir ons tyd en ook vir die toekoms voorspel het? Gerard het net nou vir my een ding gewys in die Bybel wat het sê, dat as een profeet spreek en profeteer en dit kom nie waar nie, dan is hy nie van God nie. Maar as hy gespreek het en dit kom waar, dan moet ons weet hy is 'n Godsman en dat hy die boodskap van God gekry het. En dit sal ek nou vir u in die volgende gedeelte bewys. In 1990 het ek een oggend in my sitkamer gesit en ek het gelees uit Samuel, 1 Samuel hoofstuk 9. En daar het hulle beskryf van Saul en sy diensknegt wat op pad was om donkies te gaan soek. Hulle kon dit nie kry nie. Die hele wêreld platgeloop, hier gesoek en daar gesoek. En toe in een stadium, toe sê die diensknegt vir Saul, luister man, in die ou dae het die mense gesê, as jy 'n probleem het, as jy iets soek of nie, weet van iets nie, dan gaan vra jy vir die siener en hy sal vir jou sê. En weet jy, toe ek die woord siener daar lees, toe sê 'n stem vir my, ons het ons eie siener gehad. En ek het reg op gespring en ek het dit hardop herhaal. Ons het ons eie siener gehad. Nou ja, van daardie dag af is my hele lewe, my ganse bestaan, totaal omgekeer. Ek het gaan begin, ek is dadelik na die biblioteek toe 8:30 die oggend. Ek het die hele dag in Mosselbaai se biblioteek deurgebring en gesoek na iets van hierdie siener. Want al wat ek van hom kon onthou, was toe ons hier buitekant Lichtenburg gebly het en ek so klein laat was en my pa vir ons vertel het van die ou man wat bedags op na die koppie agter sy huis gegaan het en daar sy Bybel gelees en gebid het. Ek kon nie eers onthou van die gesigte
wat my pa ons van vertel het nie. Dit was al, en ek het begin soek na iets vir oor hierdie man. En ek is uiteindelik Kaapstad toe, ek het daar in die bibliotheek gaan navorsing doen vir die tyd lang, en toe is ek op Pretoria toe. Ek het by my sister gaan bly, en sy het my elke ochend, het sy vir my na die staatsbibliotheek toe gevat, dan ek daar gaan sit en werk die hele dag, dan sy my in die middag, het sy van die werk afkom, huis toe gevat, en so het het vir 3 dae aangehou. En op die 3de dag gebeur daartoe een baie interessante ding. Ek kom by die bibliotheek ingestap, en die sekretaresse daar sê vir my, jong, hier was een oom, wat vir jou, wat gister vir ons kon vraag, het ons enige iets oor Siener van Rensburg. En sy sê toe vir hom, ek weet nie of hier iets is nie, maar ek weet net, hier is iemand wat op hierdie oomblik besig is met navorsing oor Siener. Miskien kan hy help. Nee, ja, laat ek nou maar eerlik met die wees, in daardie stadium het ek feitlik nog niks van die boereprofeet geweet nie. Ek het die ou koerante van 1880 af, wat ek kon kry, het ek deurgewerk, elke ochend, as elke dag as ek daar kom. En as ek iets oor die Siene raak geloop het, het ek hulle gevra om vir my fotostate te maak, of ek het afgeskryf, en so het ek maar aangegaan. En toe gee sy vir my een stukkie papier, opgevouwde stukkie papier, met sy naam en adres op. Ek het in my sak gesteek, en ek het teruggegaan in 12 uur, toe kom my sister daar aan, toe sê sy vir my, luister, ek moet nou dokter toe gaan. Ek wil hy, jy moet saam met my gaan, en dan as ek klaar is, dan gaan ons sommer huis toe, dan kom ons nie weer terug hierna toe nie, dan kan jy nou maar vanmiddag een bykie gaan rus, dan kan jy morgen weer aangaan. Ek sê vir hy, nou maar goed, ons doen dit. Ons ry toe daar uit, haar dokter was in Elofsdal gewees. En ons sê daar stil gauw, langs die straat en gesê, daar is my dokter, ek gaat net gauw so vir 20 minuten daar wees, lees die korant, luister radio, ek is nou terug. Ek het toe gesit en bykie dier die korant geblaai, en naderhand onthou ek van hierdie noodhekie, en ek haal hom uit, en ek lees daarop, P.M. Prinsloo, Kroondal 112 Elofsdal. En ek kyk so, ek sê, my wêreld, hier is ons nou in Elofsdal. Ek moet toch, as my sister nou terugkom, vraag sê, luister, ons moet so bykie hier rondry en hier die plek soek, dan kan ek dalk met die persoon gaan kennis maak. En ek het so bykie rond gekyk, en toe ek so opkyk, toe staan hier 2 sikke pale, en op bo op die pale is 'n groot bord, en op die bord staan Kroondal. Nou, hier kan een mens een reaksie verwag as so iets gebeur. Ek het, oomblikke lang was ek heeltemal stom geslaan. Ek kon nie glo nie. Ek het na die huis gekyk en weer die kant toe gekyk en by myself gedink, maar kan dit wees? Hoe is dit moontlik? Ek kom uit Mosselbaai, ek gaan sit om navorsing te doen. Hy kom vra of hulle inligting het. Hy gee sy adres, my sister gaan daar na dokter toe, en daar was hy stilhou, daar bly die ou oom. Ek is onmiddellik uit die motor uit, ek het daar was so heining gewees, ek is deur die heining, en ek het gesoek 112, en toe ek daar aankom, toe klop ek aan, toe maak my vrou Prinsloo oop. En sy sê, my man is nie thuis nie, maar ek kan die volgende dag terugkom. Toe is ek terug, en weet jy, ek het daar die hele dag by hom deurgebring. Ek het, my sister het vir my bandopnemerkie gegee, en ek het alles afgeneem wat hy vertel het. Maar die belangrike ding vir my was, vir die eerste keer in my lewe het ek iemand ontmoet wat Siener van Rensburg persoonlik geken het. Maar kyk, hierdie ou oom, hy was 82 jaar oud. Hy het nie net vir Siener geken nie, maar het ook sy visioene geken en al die simbole wat hy, waarin hy van sy visioene gesien het. Nou, jy moet onthou, Siener het
sy gezichte op twee maniere gesien. Die een manier was in die werkelijkheid, soos wat hy daar die toneel gesien het, van wat in die Tweede Vrijheidsoorlog met die vrouwen en kinders zou gebeuren in die huise wat afgebrand word. Dit het hy werkelijk voor hom sien gebeur. Maar ander weer het hy met symbole gesien. Hy sien bijvoorbeeld een man wat sonder sy hoed is. En dan weet hy, die persoon sal binnenkort sterf. Maar oom Paul Prinsloo het ook gegaan en hy het vir my van die gezichte van siener voor gesê, kyk, hy het hulle opgesê, letterlik uit sy kop uit, het hy vir my tientalle van hulle gesê, ons sien hulle het op in 1919 in maart so en so gesien. En dis wat hy gesê het, wat het beteken en so aan. Die hele bankie vol en nog aan die ander kant, en toe ek die middag daar by hom weg is, toe sê hy vir my, luister, as jy, ek wil hê, jy moet terugkom, want ek het nog dinge wat ek jou wil vertel. Maar ek is toe klaar gemaak met my navorsing en ek is terug Mosselbaai toe. En ek was pas terug gewees, so een week of twee, ek kan nie onthou hoe lang daarna nie, toe kry ek een briefie van mevrou Prinsloo waarin sy vir my sê, en Paul is oorlede. Nou, daar vandaan het ek toe aangegaan en ek het probeer, want hy het vir my gesê, sienerse dochter, het alles opgeteken in twee boeke. Twee ou skrifte wat van 1916 af, en ek het vir die goed begin soek. Maar ek kon het nêrens kry nie. Ek het ook een berig in een rapport van 1981 gekry, waarin hulle daar sê, siener van Rensburg, sy gezichte boeke is weg. Maar ek het aanhou soek, ek het na het Wolmaransstad gebel, daar die municipaliteit, die bibliotheek, en toe sê iemand daar vir my, kontak Lichtenburg se museum. En ek het die Lichtenburg museum geskakel en met meneer Jan Skutte kontak gemaakt. En door hom het ek uiteindelik siener sy gezichte gekry. Nou toe, die volledige stel gezichte, net soos wat hy dit voorgesê het, want hy kon nie skryf nie, en sy dochter dit neergeskryf het. Toe het ek hulle volledig, en toe kon ek vir die eerste keer daar die wat oom Paul vir my gesê het, en dit wat siener self, soos hy dit beskryf het, vergelyk. En weet u, ek kon dit nie glo nie, dat behalwe vir hier en daar een woordjie wat miskien verander of nie daar was nie, was dit feitlik woordeliks net soos wat siener dit gesê het, het oom Paul dit vir my op die bankie gedoen. Maar ek het ook ander inligting begin insamel. Ek het geadverteer in die koerante en gevra, as daar mense is wat van siener van Rensburg weet, stuur asseblief vir my inligting. En met verloop van tyd het ek stapels en stapels briewe gekry van oor die hele land. Weet jy, ek het uit die ou Suid-Noord-Rhodesië, het ek, vandag noem hulle hom Zimbabwe, het ek daar een briewe gekry van een persoon, nog in die oorspronkelike couverte, soos wat siener dit aan hom geskryf het. Ek sal vir u later vertel wat in daar die briewe gestaan het, precies die dinge wat vandag in Zambië aangaan, net soos dit daar gebeur, so het hy dit vir die oom geskryf. Ek het ander inligting gekry, en toe ek nou die goed begin deurwerk, toe raak ek ontsteld, jy weet, werkelijk ontsteld, want hier, dit was in 1991, want hier lees ek, dat siener sê, ons gaan nog een dag een swart regering kry. Kyk, daar was toe nog nie sprake van een swart regering nie. Ons gaan nie net een swart regering kry nie, maar ons sal ook een verkiesing hê waaraan almal in die land sal kan deelneem. En as daar die verkiesing verby is, sê hy, sal die nationale partij net in
Kaapland regeer. Kort daarna sal sy leier bedank, dan sal hy sy naam verander en dan sal hy verdwyn. Nou toe sit ons met 'n probleem. Ek sê vir my vrou toe, kyk, hierdie dinge moet ek op een of ander manier by die volk uitkry. Hulle moet dit weet. Nou, ek moet vir u vandag sê, dat sy my geweldig baie bygestaan het, my vrou Annelies. As dit nie vir haar was nie, haar ondersteuning, bystand en al die dinge nie, want u weet, van dat ek met senior begin het, het my lewe 'n totale omwenteling ondergaan. Totaal, geheel en al. Ek het voor die tyd baie boeke geskryf, meer as 100 fiksieverhale en die goed. Maar daarna het ek nog nooit weer een geskryf nie, behalwe een teen die hele aand. Teen die aand sal dit lig word en dit handel ook oor siene. Het my hele lewe omgekeer, die ou man. En ons, toe wou ek die goed in boekvorm uitgee, maar ek het nie geld gehad nie. En ons het toe 'n plan gemaak en dit begin en in sulke dun boekies uitgegee. 6 monografieë waarin ek, soos wat ek die inligting gekry het, het ek dit gepubliseer. En toe deel 6 verskyn en ons begin die goedjies uitpos aan die mense wat dit bestel het. Toe lei die telefoon een aand en 'n kommandeur is op die lyn en hy sê vir my, hy wil toe met my praat. Hy sê vir my, luister, ek het nou hierdie boekie deel 6 gelees, en wat se twak skryf jy hier? Ek sê vir hom, ek verstaan nie mooi nie, hy moet 'n bietjie vir my verduidelik, wat bedoel hy nou met twak? Hy sê, man, kyk hier, jy sê hier, dat Lodrits, daar sal in Lodrits baie, as ons nou in 'n donker tyd of 'n moeilike ding is, of wat ook al, dan sal daar 5 oorlogskepe in Lodrits baai land en hulle sal wapens met die spoorlyn van Lodrits na Prieska toe vir ons stuur. Ek sê vir hom, maar kommandeur, ek het dit nie geskryf nie, ek het net geskryf wat siener gesê het. Hy sê vir my, man, selfs al het jy dit gedoen, moet jy af en toe jou verstand gebruik en bietjie gaan nagaan, is die dinge wat hy sê, naast en by moontlik. Toe sê ek vir my, moet vir my bietjie verduidelik, toe sê ek, kyk, na die, aan die einde van die Tweede Wêreldoorlog, het Duitsland 'n ooreenkoms onderteken, waarin hulle gesê het, hulle sal geen oorlogskepe bou nie, en ook geen krygstuig vervaardig nie. Ek weet nie of daar ooit so ooreenkoms was nie, maar hy het dit vir my gesê, en ek het aanvaar, ek kan hom glo, want hy is 'n kommandeur. Toe sê hy ook vir my, luister, en wat Lodrits betref, die hawe daar kan jy net 'n vissersskuitjie ingaan. Daar's geen moontlikheid dat 'n oorlogskip daar kan ingaan nie. En 2 jaar gelede, toe kom meneer Chris Botha, wat daar agter sit en wat vir ons die boeke verkoop, toe kom hy eendag by my aan met 'n stel foto's van 'n vriend wat hulle in Lodrits het. En op daai foto's is die hawe van Lodrits, foto's van die hawe en ook 'n pragtige skip wat daar lê. Van die hawe wat groot is, en al die dinge, en dat dit deur Duitsland gedoen is. Hy wys my toe die foto's, ek vat van die foto's, en ons het dit in ons blaadjie, die vaandeldraer, gepubliseer, en ek het ook 'n uitnodiging aan die kommandeur gerig, om my te kontak, sodat ons daaroor kan praat. Maar daar was 'n ander interessante wending ook. Dit was in November 19, ek dink het was 22 November 1998, en sê ek een ochend op pad café toe om melk te gaan koop. En terwyl ek by die café instap, toe staar een rakkie met courant op, en ek loop so voorbij in my oog, vang iets en ek kyk en ek sien, daar is 'n prachtige foto van 'n oorlogskip. En ek kyk en ek lees en ek sien daar staan, eerste Duitse oorlogskip,
bezoek Kaapstad sedert 1938. Dis nou my eie woorde, ek kan nie die presiese opskrif meer onthou nie. Ek steek toe vas en ek koop my koerant en by die huis gaan lees ek hier die berig. Die skip wat daar Kaapstad aangedoen het, was die Sleeswijk Holstein. In 1938 het ook 'n Sleeswijk Holstein Kaapstad aangedoen. En hierdie een is die eerste Duitse skip wat Kaapstad aandoen en hy was op sy nooiensvaart en hy was vergesel van 4 ander fregatte. Maar toe voel ek nou lekker en opgewonde. Toe wil ek nou baie graag met ons kommandeur kontak maak. Want intussen het ek verneem dat die spoorlijn wat hy vir my gesê het, man, ek het daar verby gery en gesien dat die telegraafpale, die sand lê opgehoop, dat net die wit insulators bo uitsteek. Dit het hy vir my gesê, ek kan nie sê of dit so is nie. En het ook gesê, die spoorlijn sal nooit weer gebruik word nie. Ek verneem, ek was nou daar op kantoor van iemand wat betrokke is, wat daar werk, wat vir my sê, die spoorlijn is in gebruik. So dit is hoe dinge verloop het. Nou in 1993, toe het ek al heel wat meer inligting as wat ek net in daardie 6 boekies gehad het van Siener. En ons besluit toe, nou wil ek dit in 'n boek, 1 boek, in 'n boekvorm uitgee. En ons noem die boek Stem van 'n Profeet. Maar ek moet die ding op een of ander manier adverteer. En ons plaas toe 'n advertensie. Jy moet onthou, dit was November 1993. Dit was so 5 maande voor die April verkiesing. Toe sê ons in die advertensie, Siener het gesê, dat die verkiesing sal kom, en dat die regie NP net in Kaapland sal beheer hê, dat sy leier gaan bedank, dat hy sy naam gaan verander, en dat hy gaan verdwyn. Nou die advertensie het pas verskyn, ons het om later in die rapport ook herhaal. Nou, die advertensie het pas verskyn, toe lei die telefoon een aan, en hier bel 'n persoon my, hy sê vir my, kyk, ek is 'n voormalige of gewese privaat sekretaris van advokaat John Foster. En hy sê feitelik dieselfde woorde wat die kommandeur vir my gesê het. Hy vra vir my wat se twak, hy het 'n skerper woord gebruik. Skryf jy hier oor die nasionale party? Hy sê, man, ek is met die nasionale party gebore, ek het in hom groot geword, ek het jare lank in hom gedien, hy bestaan al amper 50 jaar. Hy sê, kyk, laat ek nou vanavond vir jou sê, jy sal wit bene wees, dan staan die, en hy het nie net gesê, die nasionale party nie, hy het gesê, dan staan die magtige nasionale party nog. Nou ek weet nie wie se bene, wit bene hy gesien het nie, maar beslis nie myne nie, want ek is daarom nog hier. Nou so het ek deur Siener van Rensburg gegaan en dit het my laat besef, al hierdie dinge, jy weet, het my laat besef, maar werklik die ou man was nie net 'n waarseer soos Nostradamus of een van die snare nie. Hier is iemand met 'n boodskap vir sy volk. Jy sal net nou sien watter boodskap dit is. Dit is die gedeelte wat ek nou vir u vertel, hoe dinge verloop het, totdat ons in die tyd waarin ons nou is. Maar ek dink wat u miskien die meeste sal interesseer, is die dinge wat hy gesien het, wat nog moet kom. Ek het net nou vir u gesê, dat ek het 2 briewe van 'n ou oom uit Noord-Rhodesië gekry waarin hy geskryf het, waarin Siener vir hom gesê het, kyk, daar gaan 'n emmer bloed in Rhodesië, dit is nou Zimbabwe, omval, ek sien dit val daarom.
En dit gaan specifiek die boeren raak. Die boeren gaan bitter hier onder lei. En hulle bloed gaan loop. Hy sê, en dit sal erger word met hulle, en erger word. En op 'n dag sal dit so erg wees, dat hulle nie meer daar kan bly nie. Hy sal gedwing word om pad te gee van sy plaas af. Hy sal sy plaas moet verlaat. Nou ek weet dat al een hele klomp van hulle is van die plaas afgedwing, maar hierdie ding is iets wat blykbaar nog in die toekoms moet gebeur. Maar toe het Siener van Rensburg, behalwe dit wat hy vir hulle gesê het, het hy gesê, as dit is wat daar gaan gebeur, wil ek, hy het dit vir Boy Moesman gesê, sê oom Boy, wat daar gaan gebeur, hier by ons, gaan dit veel erger wees. Veel erger. Hy sê, hier gaan ook een emmer bloed omval in die noorde. En dan gaan ons een verskriklike ding in hierdie land sien. En hy het so vir hom beskryf, hy het gesê, ek sien, jy sal een aand op jou stoep in Johannesburg staan en jy sal uitkyk oor die stad en jy sal dink, mense, wat een prachtige aand, daar speel een kind, daar hardloop een hond en daar loop twee mense, daar sit iemand op sy stoep en dit is een mooi, rustige aand. Hy sê, en dan sal jy omdraai en jy sal gaan slaap. En na middernag, onthou, na middernag sal jy wakker word en dan sal jy drie dinge hoor. Jy sal geweerskote hoor, honde wat blaf en mense wat skreeu. En toe voeg hy hier die woorde by. Dan moet jy weet, het die emmer bloed omgeval. Nou toe is oom Boy bitterlik ontsteld. Hy het gesê, oom Siener, nou wat gaan ons in daardie tyd doen? Toe sê Siener vir hom, dit sal wees soos 'n tweede bloedrivier. Toe vra oom Boy vir hom, nou wat bedoel jy? En toe sê hy vir hom, oom Siener, as dit dan soos bloedrivier gaan wees, sê nou vir my, waar, as my kinders dan nog daar is, of ek, of my kinders, of my kleinkinders, dan wil ek vir hulle graag waarsku en vir hulle sê, as dit gebeur, moet jylle soontoe of daarheen vlug. Toe sê oom Siener, nee Boy, jylle sal nie hoef te vlug nie. Kom, ek stel dit vir jou so. Hy sê, as jy hier reg is, as jy hier reg is, in die hart, as jou hart met ander woorde, reg is, dan sal jy nie hoef te vlug nie, want dan is jy reeds in die laar. Hy sê, dit maak nie saak of jy in die hart van Johannesburg bly, waar hierdie ding gaan plaasvind, en of jy op Lichtenburg of op Vryburg of waar ook al bly nie. Jy sal veilig en behoed deurkom. Toe sê hy, maar weet jy, ek het ook een ander gesig gehad. Vir die, toe hy het gesê, vir die wat weet, vir die van julle wat weet, sal dit nie so erg wees nie. Maar toe sê hy, vir die wat nie weet nie, het ek ook een gesig gehad. En ek het ook gesien wat met hulle gaan gebeur. Toe vra oom Boy vir hom, oom Moesman, nou wie is die wat nie sal weet nie? Toe sê hy, man, dis hulle wat nie wil weet nie. Dis hulle wat vir julle in hierdie ellende gedompel het. Hulle wat mee gehelp het, dat julle in hierdie ding sit. Hy sê, ek sien, God stuur een gees van verskrikking oor hulle. En daardie verskrikking sal paniek veroorsaak. En wanneer die paniek van hulle besit neem, dan sal hulle uit hulle huise uitvlug.
en hulle sal so vinnig weghardloop dat hulle nie eens tyd gaan hê om die vensters toe te maak of die deure agter hulle toe te trek nie, want ek sien die gordyne waai na buite en dan hardloop hy en hy hardloop reg in sy dood. Toe sê hy, maar met jou, as jy bly net in jou huis, bly in jou huis, moenie vlug nie, want God sal jou beskerm. Toe sê oom Boy Moesman vir hom, maar oom Siener, verduidelik vir my. Toe sê hy, kyk, ek sien dit so. Hulle hardloop voor jou hek verby en hulle gaan by jou buurman in en hulle maak hom dood. En jy sal dit nie weet nie. Want weet jy, hy sal nie eens, as hy daar verby hardloop, weet, daar is 'n hek wat hy verby gehardloop het nie. Toe laat het my dink aan wat destyds met Israel gebeur het, toe hulle in Egypte was, en die doodsengel voor die huis verby gegaan het, waaraan die bloed gesmeer was. Dat hy verby gegaan het, en niemand het gesterf nie, daar die mense het behoue uitgekom. Dis precies feitlik dieselfde ding. Maar hoe gaan ons reg wees in ons hart? Ek sal net nou vir u daarby kom. Ek wil net sê, Siener het 'n gesig gehad wat direk op hierdie ding betrekking het. Hy het gesê, ek sien 'n swart man word vrygelaat uit die gevangenis. En as hy vrygelaat word, dan gaan hy na die ooste, Rusland en die plekke. En as hy terugkom, dan sien ek sy vlerke, die kleur van sy vlerke is grys, het is anders. En dan weet ek, hy gaan verander, hy kom terug met 'n boodskap, met 'n ander boodskap, ander ding as wat hy gegaan het. Sy hart daar het daar verander. Hy sê, en daardie man gaan 'n baie, baie bekende en beroemde persoon word. Maar daar sal 'n dag kom dat hy te sterwe gaan kom. En die dag as dit gebeur, dan sal hulle hom vat en in 'n kus plaas en hy sal iewers, ek vermoed, ek weet nie waar nie, miskien op Kerkplein of iewers, vir 7 dae lank in statie gaan lê. En mense sal van oor die hele wêreld kom om aan hierdie persoon 'n laaste eerbewys te bring. Hy sê, in die dag as hy begrawe word, dan staan ek en ek kyk en sien in my visioen, ek staan hier en ek sien die kus sak af in die graf. En as die grond bo oor die kus toe gaan en hy is begrawe, dan sien ek 'n vuur slaan rondom die graf uit. En daar die vlamme hardloop oor die land. Maar een groot vlam hardloop vooruit. En dit is die nagaanval wat hy op Johannesburg gesien het. Nou dit is Siener van Rensburg se verhaal. Ek weet nie of van u wat weet van Johanna Brand nie. Sy het 'n soort gelyke gesig gehad, net om vir u kortliks te sê, om dit te bevestig dat wat Siener gesien het, was nie sommer net toevallig nie. Johanna Brand was 'n predikantsvrou, haar man was moderator van die hervormde kerk, en dit was in 1916, toe sy moeder baie siek, en sy gaan waak by haar siek moeder. En op 1 December, terwyl sy in die nag by haar moeder waak, toe verskyn 'n engel aan haar. En hy sê vir haar, Johanna, skryf wat ek vir jou sê. En sy gaan haal 'n skryfblok en papier en die engel sê vir haar, ek het 'n boodskap van God aan jou. God sê, aan die einde van hierdie eeu gaan hy met sy volk in die gerig tree. Hy gaan hulle straf oor hulle sondes, oor hulle dwalinge, hulle ongeregtigheid. En ek meen, ons almal weet in wat 'n toestand hierdie volk vandag geestelik is. En hy sê vir haar,
En dan zien ik, en toen vraag zij voor hem, maar hoe gaan dit wees? Hoe gaan, erg gaan die straf gerecht wees? Toen zei kom, ik wijs voor jou. En hij wijst voor haar. En hij wijst voor haar Johannesburg. En hij wijst voor haar die slachting wat daar plaatsvindt en die bloed wat daar loopt. En ze het uitgeroep hardop. Ze zei, my God, ek het kon nog nooit denk dat daar soveel bloed in die straten van een stad kan lopen. En u weet, haar buurvrouw, sy dochter, het enkele jaren terug daar naar ons op Mosselbaai toe gekom. En sy het persoonlijk die inpad afgerij om voor ons hierdie ding te kom vertel. Sy sê, my ma het vir ons as kinders gesê, die nacht toe Johanna Brand hier die gezicht gehad het, toe hulle haar die volgende ochtend, volgende dag weer sien, toes haar hare spierwit. En sy is in 1964 oorlede en sy het met wit daar die spierwit hare is sy graf toe. Dit moest een ontzettende gezicht geweest het wat zij gezien heeft. Toen zei die engel voor haar, kijk, ik wil hè, jij moet hier die boodschap naar die volk toe vat en hulle waarsku en sê, hulle moet terugkeer tot God, anders gaan hier die ding gebeuren. Maar hij zei ook, ik heb nog een tweede boodschap voor jou, voor die zwart volke van Suid-Afrika. Jy moet hier die een aan die zwart volke van Suid-Afrika vat. Gaan sê vir hulle, dat God sê, as hy in daar die tyd, wanneer hy met sy volk begin in die gerig tree, moet hulle nie by die volk inkom en meedoen aan die volkse sake nie. Hulle moet hulle self een kant hou. Hulle moet op geen manier inmeng nie. Maar hy sê hier die belangrike ding, hy sê luister, vooral moet hulle nie gaan en probeer wraak neem vir dit wat hulle meen onrechtvaardig of wederrechtelijk aan hulle aangedoen is nie. Hulle moet het glad nie doen nie, want sou hulle dit doen, sal God hulle een en almal vernietig. Nou weet u, Johanna Brand het gegaan en op haar eie koste het sy daar die boodskap van eers aan die volk gaan skryf, en dit het in 1918 verskyn, en sy het op eie koste die boodskap aan die swart volke in 5 tale vertaal, en dit begin versprei onder hulle. En toe kom haar kerk, die hervormde kerk, en hulle skop haar uit die kerk uit. Toe sê sy, nou hoekom doen julle dit? Toe sê hulle, stop dit, of jy kom nie terug in die kerk nie. Toe sê sy, maar dit is nie my boodskap nie, dit is nie wat ek wil nie, dit is wat die engel vir my gesê het, ek doen net wat hy my gevra. Toe sê hulle, vader, dan is jy nie welkom in die kerk nie. En sy skryf daar, weet jy, sy sê, ek het sondagoggende by my man, waar hy gepreek het, my man se kerk, verbygeloop na 'n ander kerk wat een enkelaar af was, en daar ek in die kerk gegaan, maar sy het onmiddellik gestop en hier, om hier die boodskap uit te dra. Toe sê sy, kyk, as die volk dan dit nie wil weet nie, dan los ek dit. Dit is hulle saak as hulle nie belangstel nie. Nou dit klop met wat Siener gesê het. In 1997, dit sou die 28ste Februari wees, het die KP ons gedagvaar oor 'n boek wat advokaat Pretorius uitgegee het, Volksverraad. Ons moes in die Hooggeregshof wees op die 28ste. Ek het op die 22ste het ek na Pretoria toe gegaan, ek het gevlieg en my broer Hans het my op die lughawe kom haal en ons is uit die lughawe gestap en op pad na die motor toe het 'n man na my toe gekom en gesê, ek wil 'n bietjie met jou gesels. En ons het toe uiteindelik begin gesels en hy het toe vir my hierdie ding gesê. Hy sê vir my, kyk, ek was 'n polisieman in die polisiekantoor in Johannesburg en ek het een dag
een gesprek gehoor wat plaasgevind het. Het is het so gebeur, ek wou een oproep na een collega maak, en toe ek die telefoon optel, toe is daar een gekruiste lijn. En ek wou die telefoon weer die gehoorbuis neersit, toe hoor ek wat die een vir die ander een sê. Hy sê en hulle het Khoza gepraat, en ek kon Khoza verstaan. En ek het die hele gesprek afgeluister en aantekeninge gemaakt. En toe ek klaar was, toe hulle klaar was, toe sit ek die gehoorbuis neer, en ek loop uit in die straat en ek bel een kolonel in Pretoria. Ek het na die kolonel toe gegaan en vir hom gesê, kolonel, dit het ek gehoor. Wat maak ons nou? En wat hy gehoor het, kom hier op neer. Die twee persone het gepraat van een plan om Johannesburg aan te val. Al die swartes, die politie, allemaal wat in Johannesburg was, sou daar aan deelneem. Hulle het dit in detail bespreek, besonderhede en so aan, hoe dit sou verloop. En al wat ek nog vandag kan onthou, dat dit op 'n donderdag aand sou plaasvind. Hy sê, maar hy het toe met die kolonel gepraat en die kolonel sê vir hom, luister, laat dit aan my oor. Ek sal kyk wat ek hierin kan doen. En hy is toe voort na sy kantoor toe en een tyd daarna, toe sien hy weer die kolonel by een parade of iewers, ek weet nie, en hy gaan na die kolonel toe en hy sê, kolonel, hy is seker bly dat hierdie ding nie plaasgevind het nie. Toe sê die kolonel, nee. Nee, want die dag nadat ek dit gestop het, het hulle dit verder vervoerend toe beplan. Maar weet jy wat? Wanneer dit nou eendag plaasvind, is ek miskien nie meer in die diens nie, en jy ook nie. Nou, ek kan u vandag sê, die betrokke kolonel is nie meer in die politiediens nie. En die persoon wat het aan my bekend gemaakt het, is in, ek dink het was September 1999 in 'n wreedaardige moetiemoord doodgemaak. Nou dit is die een situasie. En sedert ek daar die inligting gekry het, het ek met verskeie persone na my toe gekom met inligting oor hierdie saak. In die begin het ek gedink, ek steur my nie daaraan nie, dit is nie moontlik nie, dit kan nie gebeur nie. Maar toe is ek met hierdie senior toer van my op uit in Haag. En terwyl ek daar met hulle gepraat het, soos wat ek nou met u hier praat, toe ek klaar was, toe staan daar 'n persoon op. Toe sê hy vir my, luister, ek wil vir jou iets sê. Jy het nou gepraat van die aanval en die dinge en so aan. Ek wil vir jou iets vertel wat daarby aansluit. Ek sit een sondag in my huis, my vrou en dogter is kerk toe, en daar is 'n klop aan die deur en toe ek oopmaak, toe staan daar 'n swart man voor my. En hy sê vir my, luister, ek wil net kom kyk hoe lyk my huis. En ek sê vir hom, luister maat, ek dink jy maak 'n fout. Hierdie huis, ek bly al 25 jaar hier. Ek het om 5 jaar terug afbetaal. Dis myne. Ek dink jy die verkeerde adres. Toe sê vir hom, nee, ek het nie die verkeerde adres nie. Ek het 'n dokument, 'n brief of 'n watsnaam in my sak. En op daardie brief staan hierdie huis se adres. En daar staan ook dat wanneer Mandela die dag sy kop neerlê, kom trek ek hier in en nie jy of niemand gaan my keer nie. Hy sê, weet jy, en soos wat ek so gesit het, ek weet nie precies waar nie, het sy geweer daar gestaan. Hy sê, ek het opgespring en my geweer gegryp en hy het omgevlieg en weg gehardloop. Ek was in Wellington gewees. Toe kom 'n kerel na my toe en hy is na die ook na so 'n
draaitjie wat ek gegee het. Toe kom hy na my toe, toe sê vir my, ek wil vir jou iets sê wat hier, wat daar by aansluit, by wat jy hier gesê het. Ek werk in een departement en een senior ambtenaar was onlangs op een reis oor see en het op die, in die vliegtuig gaan sit en daar was 3 sitplekke. Hy het hier gesit en langsom het 2 swart senior ambtenare gaan sit. Hy sê, en toe ons gaan sit, toe bestel ek een koeldrink en ek het my koeldrink gedrink en ek was van plan om my koerant te lees. Toe begin die 2 gesels. Hulle praat Koza. En weet jy wat vir my baie wonderbaarlik is? Sou dit toeval wees of sou daar 'n rede wees? Hy verstaan Koza. Hy sê en hulle begin praat en die een sê vir die ander een, jy moet nou die woorde wat ek nou vir u sê verskoon, want dit is wat hy gesê het. Die een sê vir die ander een, wanneer wil Mandela sy kop neerlê dat ons, die wit hond, wat hier langs ons sit, die wit honde, hulle kan begin doodmaak. Hy sê, weet jy, en ek begin, ek lees nie die koerant nie, ek sit en luister, want die hele gesprek gaan daaroor, en in detail bespreek hulle toe, hoe dat swart taxis in Johannesburg gebruik gaan word, om al die uitgange af te sny. Hulle sal mense daar aflaai, en dan sal dit die uitgange versper, sodat niemand kan uitgaan nie. En ook het hulle gepraat van die vulstasies wat hulle sou beset, wat beset sou word, sodat niemand, as hy dalk nie brandstof het nie, kan gaan brandstof ingooi en die land uit en uit die stad uit kan vlug. En so vertel hy my toe, van die ding wat daar plaas gevind het. En u weet, toe ek dit by hom hoor, toe sê hy vir my, kyk, hierdie ding is besig om 'n werklikheid te word. Ons moet dit nou besef en ons moet weet, hier is 'n ernstige ding aan die kom. En dit is tyd dat die mense daarvan weet. Ek het dit was wat my hierdie ding het my laat besluit in die begin van die jaar, 22 Maart. Die rede hoekom ek vandag hier is. Ek wil dit vir u so stel. Op 22 Maart het die Gouritsmond se biblioteekdiens vir my gevra om 'n praatjie by hulle te gaan hou. En ek het met hulle gaan praat oor die dinge wat ek nou vandag vir u hier vertel. En ons is die aand, Chris Botha, meneer Botha was saam met my gewees. Nou ek wil net hier byvoeg, jy weet, hy het daardie dag saam met my gegaan. En sedertdien was hy nog elke keer saam met my. Ek voel al byna om vir hom te sê, Aaron, want werklik so getrou, hy offer baie op sy werk, sy huis en alles om saam met my op hierdie toer te gaan. Sonder sy hulp sou ek dit nie kon doen nie. Nou ek en hy het teruggery van Gouritsmond af. En dit was so half skemer. En ek het uitgekyk by die venster en ek het vir Chris gesê, Chris, kyk hoe mooi groen is die veld. Is dit nie prachtig nie? Hy sê, dit moes seker gereën het, hier goed gereën het. Hy sê, ja, dit het baie goed gereën. En weet jy, toe hy dit klaar gesê het, toe hoor ek vir die eerste keer sê dit 1990, Mei 1990, weer daardie stem wat vir my die oggend gesê het, ons het ons eie siener gehad. Maar hierdie keer sê hy vir my, vat hierdie boodskap oor die land. En ek het na meneer Botha gekyk, na Chris, en ek het gewonder, het hy gepraat, en ek besef nie, want hy sit toe voor hom en kyk, en ek besef nie, het is nie hy wat het gesê het nie. En ek verstaan toe onmiddellik wat bedoel word met hierdie boodskap. Dit is die boodskap wat ek nou pas by die Gouritz Riviermondse bibliotheek gaan gee het. En ek besluit by myself, kyk,
Nee, ek kan dit nie doen nie. Dit is nie my manier van doen nie. Ek werk daar een kant in my studeerkamer. Daar skryf ek my goed en dan gee ek dit uit. Ek praat nie voor mense nie. Dis nie in my aard nie. Ek doen dit nie. So ek sal hierdie ding uitstel tot na die winter. En as dan die winter verby is, dan het dit oorgewaai. Dan hoef ek dit nie meer te doen nie. Maar weet u, toe ek dit besluit, op die oomblik toe ek dit besluit, toe sê die stem vir my, dit mag dan te laat wees. En sonder om 'n oomblik te dink, ek kan nou nog nie verstaan hoekom ek dit so vir hom gesê het nie, kyk ek na meneer Botha en ek sê vir hom, Chris, ek gaan begin met 'n sienertoer dwars oor die land. En ek gaan in die Oos-Kaap begin. Hoekom ek gesê het, die Oos-Kaap weet ek nie. En op die 7de April van jaar, toe staan ek in Uitenhaag en ek vertel vir hulle wat ek vandag vir u vertel. Weereens, dit was vir my net soos toe ek destyds begin het met siener en die goed gaan skryf het, en asof iets my gedwing het, ek weet nie wat, het was obsessie geweest om dit te doen. Net so, dieselfde ding drijf my om vandag ook hier by u te wees en vir u te sê, luister, die tyd het siener, sy tydtafel het uitgeloop. Ek weet nie wanneer en hoe lank dit nog kan duur nie, maar die tyd het uitgeloop en ons moet notisie neem. Nou toe ek daar in Graaf Reinet met hulle gepraat het, toe staan daar 'n ou baas op en hy sê vir my, het jy geweet van die profesie van Pretorius, Andries Pretorius, wat hier op sy monument hier buite staan? Toe sê ek, nee, ek het nie eens geweet, daar is 'n monument van hom nie. Hy sê vir my, daar is 'n plaaikie op aan die voetstuk of iewers aan die ding wat sê, waar Andries Pretorius aan 'n hoogheid, 'n koning, Engelse koning geskryf het en vir hom gesê het, daar sal eendag 'n wiel oor Suid-Afrika begin loop, en as daar die wiel begin rol, sal niemand dit stuit nie. Siener het dit so gestel, 'n wiel sal in die Oos-Kaap begin loop, en hy sal aanvanklik slinger en dan koers kry, en dan sal hy loop tot by vereniging, en daar sal ons finale slag plaasvind. Nou, jy weet, as mens al die dinge in aanmerking neem, en besef, dan vraag ek myself af, wat is dit? Hoekom is ek vandag hier? En dan besef ek, dit is die rede. Ek het, terwyl ek aan siener so goed gewerk het, geweet het, hierdie man praat net met sy volk. En as iemand, as daar 'n stem is wat met die volk praat, dan is dit hy. Want weet u, ons leiers se stemme is dood. Ons hoor hulle nie. Hulle praat, elkeen praat vir sy party en vir sy saak en vir sy sak en wat ook al, maar die volk het hulle vergeet. Die enigste stem wat vandag vir die volk praat 'n sienerse stem. En daarom staan ek hier by u, sodat dit wat vir hom en vir u en vir my kosbaar is, dat ons dit kan behou. U weet, ek sê, ek wil niks van die swart man hê nie. Nie 'n stertriem of 'n kroeshaar nie. Al wat ek wil hê, is dit wat vir my kosbaar is, wat waarmee ek groot geword het, wat vir u en my, wat uit ons verlede kom, laat ons dit net bewaar en behou, en hy kan sy dinge op sy manier behou. So ek het geen probleem, as sou hy ook baie ryker en meer besit as ek, dan gun ek dit vir hom. Ek vra net, dat ek my eie kan behou, maar omdat ek dit doen, omdat ek met u gaan praat, kom mense en dreig my en sê vir my, ek moet dit nie doen nie.
Ek moet stil bly. Hulle skakel my in die nag 2 uur en sê vir my, die een wat eerste morgenoggend by jou deur of hek uitstap, skiet ons dood. Nou ja, jy weet, as jou telefoon in die middel van die nag lui, dan is dit gewoonlik doodstijding of siekte of so. Dan sit jy daar en jy wonder, wat moet ek nou morgenoggend doen? En al wat jy kan doen is, jy vertrou op God dat hy jou sal lei. En ek het uitgestap en ek gaan my gang en ek sal met hierdie boodskap gaan tot aan die einde, tot so ver as wat ek kan. En ek hoop dat u wat vandag hier is, dit ter harte sal neem. Dit is een baie negatieve boodskap. Ek voel bitter, een mens voel neergedruk, as jy self soos wat ek daaroor praat, wanneer ek daaroor moet praat, dit ontstem my. Maar weet jy, sien jy dit een prachtige, positieve boodskap vir ons allemaal gehad. Hy sê, kyk, as hier die volk wil besef wat met hom gebeur en terugkeer na sy God toe, op sy knieën gaan en hom verootmoedig, dan sal God ons uitred. Maar hy sê, as ons dit nie doen nie, dan sal God kom en hy sal die skroef aandraai en hy sal hom aandraai en aandraai. Ons kan besluit hoe lang ons wil wag, hoe lang ons die skroef wil voel aandraai voordat ons die knie gaan buig. Hy sê, en weet jy, God sal hom aandraai tot op daar die dag dat ons geen keuse het nie. Dat ons sal moed sê, daar is geen ander uitweg nie. Dit is net hy wat ons kan red en dan moet ons na hom toe terugkeer. So belangrik is dit. En dit is sy boodskap vir hierdie volk. Weet jy, ek is so dankbaar dat ons hierdie dinge weet, dat ons, u en ek, dit vandag weet. Want as ons doen soos hy gesê het, dan kan dinge totaal verander. Maar vir die, want vir die wat weet, sal dit nie so erg wees nie. Baie dankie. As 'n profeet iets in die naam van die Here aankondig en dit kom nie uit nie, dan het die Here nie met die profeet gepraat nie. Dan het die profeet hom dit aangematig en hoef jy jou nie aan hom te steur nie.